Ons sluit dan vandag die reeks oor belonings en geskenke af. Daar is so baie gesê en ek wil vandag dit net saamtrek in onder andere twee verse uit 1 Petrus 1 verse 3 en 4. Vir my is dit seker van die mooiste verse wat daar in die Bybel is. Aan God, die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe. In sy groot ontferming het hy ons die nuwe lewe geskenk deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Nou het ons 'n lewende hoop op die onverganklike, onbesmette en onverwelklike erfenis wat in die hemel ook vir ons in bewaring gehou word. Wat 'n kosbare gedagte. Benewens al die wonderlike voordele wat ons nou aan hierdie kant van die graf beleef, ervaar en sien, is die groot beloning in bewaring vir ons. Iets wat ons gaan in besit neem wanneer ons saam met hom in die hemel gaan wees. En om hierdie gedeelte af te sluit, wil ek graag 'n psalm aanhaal, iets uit die Ou Testament, seker een van die mees bekende psalms, Psalm 23. In verskillende vertalings, die 33, 53, 83 vertalings is so mooi en so beskrywend, dink ek, van al die belonings, die geskenke wat ons van die Here ontvang, word so saamgevat in hierdie pragtige psalm. Maar vandag wil ek jou neem na die direkte vertaling of dan die 2020 vertaling van hierdie pragtige psalm. In die eerste plek moet ons net onthou dat psalm is 'n dokument, amper in digvorm in sommige gevalle, wat lof van God bring, maar ons ook die geleentheid gee om met hom te praat oor ons uitdagings en die goeie dinge in die lewe. Van Dawid. Die Here is my herder. Ek ly nie gebrek nie. In groen weivelde laat hy my rus. Daar water waar rusplek is, lei hy my. Hy gee my nuwe lewenskrag. Hy lei my op die regte paaie ter wille van sy naam. Selfs as ek in die donkerste kloof ingaan, is ek nie bang vir gevaar nie, want U is by my. Dit is U staf en U stok wat my gerus stel. U dek vir my 'n tafel voor die oë van my teenstanders. U verfris my kop met olie. My beker loop oor. Net goedheid en troue liefde sal my volg al die dae van my lewe en ek sal terugkeer na die huis van die Here tot in lengte van dae. Wat 'n pragtige psalm wat alles wat God vir ons doen en gee op so 'n mooi digterlike wyse aanbied. Volgende keer praat ons verder. Loop mooi.